Vandag is Vrydag 3 April en welkom by hierdie week se oordeenkings waar ons tydens hierdie heilige week op reis is na die kruis en opstanding van Jesus ons verlosser. Ons kyk hierdie week elke dag na een van die 7 kruiswoorde van Jesus. Vandag se kruiswoord: Ek is dors. Ons lees uit Johannes 19 vers 28 tot 30. Hierna het Jesus met die wete dat alles klaar volbring is en sodat die skrif vervul kan word gesê: Ek is dors. Daar het 'n kan vol suurwyn gestaan en die soldate het toe 'n spons vol suurwyn op 'n stok gesit en dit teen sy mond gehou. Nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê: Dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. Jy sien, hierdie kruiswoorde wil eerstens beklemtoon dat Jesus 'n mens net soos ons was. En daarom verstaan hy ons deur en deur en het met ons medelee. Daarom dra hy die spykermerke nou nog met hom saam. Jesus moes sterf. Ja, om elke minus in jou lewe in 'n plus te verander. Dit was 'n donker Vrydag vir Jesus, maar 'n goeie Vrydag vir ons en die mensdom. En met hierdie kruiswoord, ek is dors, wil Jesus ons ook aan ons geestelike dors herinner. Daarom het hy op aarde gesê: As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons van die lewende water kan drink. Amen.